Goeiemôre, Dok, met wat praat. Ek kyk na 'n klub rugby wedstryd en terwyl ek hierdie wedstryd tot aan die einde toe kyk en die eindfluitjie blaas, kom die manne van die veld afgestap. Goeie wedstryd gewees. En daar's so een pappa wat afstap en hy het 'n seentjie wat seker so 5-6 jaar wat langs die veld staan en toe hy kom, tel hy sy seun op en hy hou sy seun vas en hierdie seentjie sê: "Pappa, pappa was die beste op die veld. Pappa het so vinnig gehardloop. Jees, pappa het 'n fantastiese 3 gedruk. Pappa, pappa het getackle. Daai ou, jy het hom stikkend getackle." En hierdie seun is so trots op sy pa en hierdie pa is net so trots op sy seun wat hom al hierdie aanmoediging gee en hy sê vir sy pa: "Pappa, daar's niemand beter as u nie." Trots. My liewe vriend, partykeer is dit so dat ons hemelse Vader ook nie bietjie wil hoor dat ons lief is vir hom, dat ons omgee. Soos hierdie seentjie sy pa opgehemel het, kan ons maar ons hemelse Vader ook maar ophemel, want hy is die een wat vir ons sorg, hy is die een wat altyd daar is vir ons, hy is die een wat ons altyd deurdra. Kom ons bring net 'n bietjie hulde en ere en lof aan hierdie koning. Hy verdien dit. Hy is ons koning, hy is ons pappa Vader en hy is altyd alomteenwoordig, hierdie grote God. En hy kry nie altyd die erkenning wat hy moet kry van ons nie. Kom ons gee vir hom meer erkenning, baie meer erkenning as wat hy toekom. Hy kom al die erkenning kom hom toe. Herlewingsgroete.